Ons glo aan ons vaste resep, want ons doen dit nou al vir etlike jare so. Ons probeer nie om te veel te verander nie, maar ons maak seker dat almal in die gemeenskap weet waarvoor ons staan. En met die ons bedoel ek dan Vrystaat Landbou. So Agri Hertsgwil gaan nie enige nuwe pogings aanwend nie. Maar ons glo eerder daarom om konsekwent op te tree en seker te maak dat ons ons bestaande resep volg. En die resep is om almal te nooi om deel te word nommer 1 van ons vergadering, want hier is waar ons die inligting deel, waar ons dinge bespreek en waar ons ons lese saamwerk kan uitleef. Ek het groot waardering vir die insette wat hierdie boere wat nou al 'n gemiddelde ouderdom bereik het, van jongs af ingesit het tot waar hulle vandag staan. Hulle ken nie iets soos moed opgee nie. Hulle weet waarom hulle te begin en te begewe. Ek dink ons grootste geheim is hierdie plekkie wat ons vandag in sit, is die samehorigheid en die geskiedenis en die trots wat hier is. En respek vir mekaar. Ek dink ons probeer dit bou op baie fondamente wat van die ouer geslag afkom. En ons hoor wat hulle vir ons sê en ons probeer uit hulle foute leer en die ding groei. Ons is 'n groot landboufamilie. Van ouderdom 24 tot 92 is deel van ons landboufamilie. Hulle ondervinding en kennis is van onskatbare waarde vir georganiseerde landbou. Ek kan enige jong boer aanraai om ook by 'n boerevereniging of by Steynsrus boerevereniging aan te sluit, omdat dit baie waarde toevoeg tot jou boerdery en jou kennis van boerdery. Inligting en ondersteuning van Vrystaat Landbou is van onskatbare waarde vir ons boeregemeenskap. En daarom besef ons lede dit en is hulle ook almal lede van Vrystaat Landbou. Ek glo Steynsrus Boerevereniging is op die wenpad en daarom sal ons hou by wat ons doen.